Goeiemôre radioluisteraars. Ons woord is uit Matteus 6 uit en nog steeds hoor ons wat Jesus vir hulle gesê het daar op die berg van saligsprekinge. Hy sê niemand kan vir twee baase werk nie. Jy sal lojaal teenoor een wees en die ander een afskeep. Moet daarom nie eens daaraan dink om God en die geldgod saam te probeer dien nie. Jy moet kies in wie se diens jy wil staan. En toe ek hierdie gelees het, toe die gedeelte by my opgekom, waar die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, alles wat sy gehad het uitgegee, om genees te word. Nou hierdie, alles wat sy gehad het uitgegee om genees te word, sê ook vir ons, dat ons nie gelyk aan Jesus se kleed kan vasgryp, en aan waarde op hierdie lewe wat eintlik verbygaan nie. Dit sê ook hier vir ons, ons kan nie een wees gelykvormig aan die wêreld, maar een wees met Christus nie. Dit sê ook vir ons, ons kan nie gelyk vashou aan geloof en ongeloof nie. Dit sê vir ons hier duidelik dat ons eintlik moet kies. En ek het een keer het ek 'n boodskap gebring, Show me your king. En het is maar eintlik wat die boodskap van nou die dag ook was, waar jou skat is, daar sal jou hart wees. Dat ons mooi gaan kyk, of daar iets is, wat belangriker is, as die Here. Dit is nie sonde om medikasie te gebruik nie. Maar dit is nie reg om eerder te glo dat die genesing van medikasie afkom as van die Here af nie. Dit is nie sonde om iets te gebruik wat jou kalmeer en jou behandel nie. Maar dit is nie reg om jou vrede by dit te kry nie. So die Here kom vanoggend en hy sê vir ons, daar is net een geloof, daar is net een Here, daar is net een doop. En hy sê vir ons, hy vertrou ons toe met daardie keuse om die keuse te kan maak. En dat ons vanoggend net na hom toe kan kom en kan sê, Here, vergewe ons dat ons enigsins meer aan ander se hulp, meer van ander se hulp, meer van hierdie wêreld afhanklik was as van u. En Here, dankie dat ons kan regmaak. Here, ons wil in die eerste plek regmaak om ons verhouding met u te herstel. En weer eens, Here, u te kies as ons God, as ons Vader. U te kies Jesus as ons Redder. En u te kies Heilige Gees as die een wie ons lei en wie ons vertroos. En dat jou trigger point sal wees vandag, dat as jy oortuig word deur die Heilige Gees, jy weet, jy is nie meer die ou mens nie, maar jy is nuut gemaak, en dat jou glimmer point vandag kan wees, hy het jou eerste lief gehad, hy het jou eerste gekies, en daarom kan jy hom terug lief hê, en kan jy kies, dat hy die een is, wie jou leier is, dat hy die een is, wie jy wil dien, en geen ander afgod nie.